Julle, another day and another Louis Liebenberg drama. Nuus in a nutshell. Friskie Mariski. So, raai wie spandeer Kersfees en Nuwejaars behind bars? Yes, Desi Liebenberg. Julle, vandag was weer 'n crazy dag in die hof, okay? Nie net was bail denied vir ou Desi nie, wel. Duh, okay? Maar ons goeie vriend Louis het weer gesorg vir vermaak in die hof, okay? Msholozi! Leti mashina! Mashinua! Mashinua! God will judge you. God will judge you. Love you, my baby. Don't discriminate against my wife because of me. Because I have got guts. Ek het julle gesê. Okay, so vir die van julle wat die saak gevolg het, okay, ek is so spyt ek was nie daar nie because it was giving drama. Okay, terwyl Desi aansoek gedoen het vir borg, die staatsstry, haar verdedigingsstry, what a wash. Louis, elke keer wat hulle na Desi toe verwys en sê dis is kriminele dade of aksies of what not, dan klik hy sy tong op, né? Nee? Tot op 'n punt waar Louis is like opgestaan het en sy shit weer verloor het, okay? Msholozi! Leti So as julle nou mooi kan onthou, het die magistraat vir Louis laasweek, was dit laasweek, met die vorige verskyning, het hom gewaarsku. Toe hy die joernalis gewaarsku het. Maar as julle die hof gaan ontwrig, gaan julle uitgeskop word. Apparently het Louis gevra hy wil nie meer daar sit nie, want hy kan dit nie hanteer hoe hulle sy vrou hanteer nie. En julle, luister hier, nee, kom ons wees eerlik. Louis is soos 'n showman, soos 'n akteur. As jy na video's kyk, hy staan so, hy point die judge, hy sê, "And God will judge you. Don't discriminate against my wife because of me, because I have guts." So sê Louis. Viva MK. Viva MK. Okay. Anyway, so ons goeie vriend Louis gaan Maandag weer in die hof verskyn waar sy borg waarskynlik ook gaan gedeny word. Wat het julle gedink? Het julle gesien terwyl Louis daar uitstorm by die hof, gryp hy wat lyk soos 'n Pick n Pay sakkie daar by Desi? Woep, wat sy uit. Ek wonder wat's in daai pakkie. Wat dink julle? Onderbroeke? Script notes. Wat van 'n map van 'n treasure chest van waar hy die geld weggesteek het? Alle grappies op 'n stokkie. Okay. Desi sal eers volgende jaar 4 Februarie weer in die hof wees. Okay. Louis en Desi was die enigste twee van die nege wat nog vir bail moes aansoek doen en dit lyk vir my asof hulle die enigste twee is wat dit nie gaan kry nie. Ek glo vas Louis gaan Maandag, hy gaan gedeny word. Die saak gaan uitgestel word en hy gaan nes Desi Kersfees agter tralies spandeer. En nuwe jaar. Weet julle wat, nee, daar's net een ding wat ek nie kan help maar wonder nie, nê. Nee. As julle Louis volg al, kom ons sê, die laaste 4 jaar of so. He's a showman. As jy kyk na die video's wat hy gepost het van die pakkies, hy skree en hy praat, hy moet sy point across kry. En ek kan nie help maar wonder of Louis die aandag wat hy in die hof en in die media kry, geniet nie. En of hy ons ook maar net vat vir. Anyways, dit was nuus in 'n nutshell. Ek gaan Maandag seker maak is daar by die hof om te kyk hoe verloop die volgende episode van Days of Louis of Liebenberg. 10 10 10 10 10 10 10, like sand through the hourglass. So goes the case of Louis Liebenberg. Don't hate on me in the comments. Scroll maar eerder by. Okay, bye.